Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons begin een nieuwe reeks hierdie November. Ons het om gister begin op TV. Van wat zou jou reaksie wees as Jakobus jou predikant was? Jakobus was die predikant van die Jerusalem gemeente. En het was die eerste gemeente, het was die grootste kerk, het was die mothership, soos hulle sê. En hy was die hoofpastoor indirek en sy teachings en sy lering het recht in die kerk wereld gegaan. So kom ons sê, jy is bevoorreg genoeg om Jakobus as jou pastoor te hê. Wat zou hy jou geleer het? Dis waarna ons gaan kyk. Kom ons begin. Jakobus 1 vanaf vers 2 af. Hy sê, my broers en sister, wanneer jylle in allerhande beproevings beland, moet jylle eindelijk baie bly wees. Jylle weet mos, wanneer een mense geloof een toets deurstaan, veroorsaak dit dat jy kan volhard. Nou hier is wat jy kan verbeel. Verbeel jy gaan deur moeilikheid, jy siek, werkloos, dinge gaan zwaar, en jou predikant kom doen huisbesoek. En hy sê vir jou, ach lieve boetie sissie, jy kan eindelijk baie bly wees. Jy het nou jou werk verloor. Ek wonder wat so baie van ons reaksie gewees het. Nee, ons het gesê, hierdie predikant is bietjie mal. Hy weet nie hoe voel het om siek te wees. Hy weet nie hoe voel het om werkloos te wees. En dan sê hy, maar dat is een geestelike les. As jy die toets deurstaan, dan groei jy, dan is jy een beter mens. Soos ons sê, as Jakobus jou predikant was, en hulle het swaar gekry na eerste ruk, die eerste 200 jaar, 300 jaar van kerk was moeilik, vervolging, werksverlies, mense is aangerand, al die klas van goed vir die geloof, Jakobus sou vir jou sê, jy kan bly wees. Dis net een toets. Jy groei geestelik en jy gaan beter hier aan die kant uitkom. Kom ons bid vir die waarheid, dat ek en jy ook anders na beproevings en uitdagings sal kyk. Kom ons bid het saam. Hemelse Vader, help ons om die geloof te hê van die vroeë kerk. Dat as ek deur moeilike tye gaan, kan ek eindelijk bly wees. U is besig om my geloof sterk te maak. Dankie daarvoor, Here. Gee ons krag, bemoedig ons, Here, dat geen moeilike tyd kan ons weghou van u liefde af nie. Maak ons geloof sterk in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.